Ek het ook nie geweet wat is digital marketing nie. Ek het ook nie geweet wat is sales funnels en e-mail marketing nie. Maar weet julle wat? Dit het my nie teruggehou nie. Dit het my nie teruggehou om 'n program te koop wat vir my stap vir stap gewys het en nog tot vandag toe wys. Ek is nou al 11 maande besig met digital marketing en nie een dag het ek nie iets geleer nie. As jy nie vir my ken nie, ek is Elandra Jones en ek is 'n digital marketer en ek is besig om my Legacy Builder program te bemark in die digitale wêreld. Oeh, pragtige Afrikaans. In die digitale wêreld wat in high demand is. Daar raak die Afrikaans ook klaar. Dis in high demand. En dit is 'n done for you business. Dit is 'n blueprint. Weet julle wat is 'n blueprint? 'n Blueprint is wat 'n argitek teken vir 'n bouer om 'n huis of 'n skool of 'n whatever te bou. Maar hy gaan nie, die bouer gaan nie die huis of die skool reg kan bou as hy nie die blueprint volg nie. Nou dis die program. Dit is net 'n digital blueprint wat vir jou gegee word hoe om ekstra geld te verdien. So ek het 'n $900 program en dit gee vir my master reselling rates op 4 produkte wat ons het. Ons het 'n $100, 'n $300, 'n $600 en 'n $900 program. En weet jy wat? Die dollar is amper 18 keer meer werd hier in Suid-Afrika. So hoekom? Hoekom moet jy nog struggle? Hoekom moet jy nog worry oor hoe gaan Kersfees lyk? Hoekom moet jy nog worry? Hoekom? As hier 'n program is wat vir jou stap vir stap kan wys. En dan weet jy wat, dis nie al nie. Ons het 'n community van 39 000 mense globally. En in daai community kry jy nog ekstra training en mindset training van 'n celebrity mindset coach. Wat meer wil jy hê? Jy betaal jou program van of 'n $100 of 'n $300 of 'n $600 of 'n $900, daai betaal jy. Jy betaal jou admin fee van $29, want dit gee vir jou 'n webwerf wat klaar gemaak is, klaar opgestel is. Jy gaan dit net personalize. Dis alles wat jy kry. En weet jy wat? Jy leer hoe om op te daag elke dag met 'n positive mindset. Met 'n positive mindset. Want as jy hierdie besigheid gaan begin, ja, vir die eerste paar maande gaan jy doen vir jouself, vir jou familie, want jy het dit nodig, maar later gaan jy besef hoe dit ander mense se lewens verander. En dis wanneer hy passie begin inskop om ander te help. So, as jy meer wil weet, as jy by 'n punt wil kom waar jy nie hoef te worry oor inkomste nie, waar jy kan sit soos wat ek nou sit en wag my dogtertjie om uit te kom by die skool. As jy dit wil doen, as jy op daar wil uitkom en jou 9 to 5 wil quit en jou baas wil fire, vra vir my vir die inligting. Ek gee dit vir jou. Maar julle, it's a done for you high demand digital program wat jy in die holte van jou hand kan hê. Nou nie fisies nie, letterlik nie, but hy's daar. Hy's daar. Maar anyways, julle, lekker dag.